Reg, ons is hier by die Afrikaner Nasionalistiese Beweging se Taaldagviering in Nylstroom, 10 Augustus. Ons gaan 'n bietjie die feesgangers hierso vra wat is hulle gunsteling Afrikaanse woord. So stap saam met my. Toets, toets. Ouan, ouan, ons is hierso met van die jeug. En ek wil julle 'n bietjie vra, wat is julle gunsteling Afrikaanse woord? Gunsteling Afrikaanse woord. Ja. Dit is nou nogal 'n moeilike ene, maar ek sal ook sê makiti. Makiti. 'n Lekker woord, makiti. Boere makiti. 'n Boere makiti. En jou dan? Ek sal sê kaboomilies. Kaboomilies. Ons wil 'n bietjie by oom en tannie hoor, wat is oom hulle se gunsteling Afrikaanse woord? Tannie, Bolle makisi. 'n bommelakiesie, Bolle makisi. Bolle makisi. bolle makiesie. En dan oom sê Fantasties. Fantasties. Goed Nicolaas, wat is jou gunsteling Afrikaanse woord? Beskuit. Sê weer. Beskuit. Ja. Jy kan dit altyd eet wanneer jy honger is. En as dit te min raak, dan word dit geransioneer. Daar's hy. Goed Willie, wat is jou gunsteling Afrikaanse woord? My gunsteling Afrikaanse woord is 'n hertsgtertjie 'n Hertsgtertjie of 'n koeksuster Dis reg, of 'n melktert. Of 'n melktert of 'n maalvatpoeder. Ek meen, Wat is tannie se gunsteling Afrikaanse woord? Beminde. Ja, hoekom? Want daar is nie enige ander woord in enige taal beminde nie. Goed, wat is tannie se gunsteling Afrikaanse woord? Koelslag. Dis my so flink woord. Dit sê so dit is lekker op die tong. Dit is 'n soopslag. Ja. Reg, wat is jou gunsteling Afrikaanse woord, Richard? 'n Visant. Dat is 'n loerie en nou is dit 'n visant, maar dat is reg. Goed, wat is oom se gunsteling Afrikaanse woord? My gunsteling woord is jakkals. Jakkals. En hoekom sê hom so? Wel, jakkals is 'n baie beeldvormende woord. Met ander woorde, as jy die woord jakkals hoor, dan hoor jy jou jou jou, daai geluid wat die jakkals maak. Dis waar, dis waar. Goed, Lanai, wat is jou gunsteling Afrikaanse woord? Pateties. Hoekom sê jy so? Want dit is maar net. Ek het al baie gehoor van. Goed, ons is hier by die Afrikaner Nasionalistiese Beweging se taalfees of taaldagvieringe. En ek sien met die voorsitter van die Afrikaner Nasionalistiese Beweging. Wil oom vra, wat is oom se gunsteling Afrikaanse woord? Beminde. Beminde. Ons het hom al gehad, maar is goed. En die ondervoorsitter van die Afrikaner Nasionalistiese Beweging, meneer Erasmus, wat is oom se gunsteling Afrikaanse woord? Dit sal wees opsaal. Opsaal. Ons het daai baie gebruik al. Ja nee, want dis nou tyd om te gaan. Is nou tyd om te gaan. Waar's hy? Spinnekop. Maar daar. Niemand af nie. Waar's hy?